En 'n lekker, lekker hartlike goeiemôre vir jou. Weet jy, toe ek 'n kinders was, toe het ons baie speletjies buite gespeel, onder andere Cowboys en Crooks. Cowboys en Indiane. Al sulke snaakse goed. En ons kon vir onsself baie nuwe speletjies uitdink ook. Maar daar was altyd hierdie een ou, hierdie een persoon. Hy het hierdie gesegde gehad, of jy ken seker ook hierdie gesegde, né? Val of ek speel nie meer nie. Die vermakerige ouetjie. Die ouetjie na wie alles volgens sy sin moet wees. En as dit nie volgens sy sin is nie, dan speel hy nie meer nie. Noem hom sommer ou Vermaakie. Nou ek wil vanmôre met die vermaakies praat daar buite. Deur iemand te vermaak of om baasspeelerig te wees of altyd in beheer te wees, is jy nie net besig om jou eie vreugde en jou eie geluk te steel nie, maar ook die van die mense om jou. En dit is tyd dat jy dalk miskien net so 'n bietjie saamspeel in stede van vermakerig wees en probeer 'n individuele speler wees wat alles volgens jou sin moet kry. Jy benadeel jouself en alles om jou. Here, help ons om nie 'n ou vermaakie te wees nie. Help ons om baie eerder 'n spanspeler te wees en so toe te laat dat ons almal die heerlikheid van saamspeel kan beleef. Amen. Jy moet 'n baie lekker dag hê. Bye bye.